My oupa het die brug oor die magiese meer oorgesteek. Maar toe skielik spring 'n liederlike en 'n feestelike ork op hom af uit die donker. My oupa bestorm toe die ork. En hy spring op die gehoorende monster se rug en gryp hom aan die nek. En skielik... Is jou oupa toe dood? Nee, u hoogheid. My oupa toe sy byl opgetel en die afgryslike monster se kop afgekap. En daarna het hy die reuse roebuin van die monster se voorkop afgehaal. Wat 'n ongelooflike en ongetwyfeld kosbare steen. Wys my bietjie. Hæ? Ag nee, wat het ek gemis? Generaal Arok het pas die storie van sy oupa se groot roebuin vertel. Ek bedoel oor al sy heldedade. Wonderlik. So, sonder verdere verwyl, skone dame. O, nou het ons uiteindelik ons nuwe prins. Kom ons hier. Okay, wag 'n bietjie. Uitnemendheid. Kyk op. Wie is dit? Wie is jy, ridder? Ek is die heer Orm. En anders is die heer hier langs my. Kryp ek nie agter my oupa se heldedade weg nie. Prachtig. En wat er heldedade het jy in hierdie uitrusting van jou verrig? Het jy eier geklits? Om eerlijk te wees, ek het die sneeuwkoningin se seel gebreek. Jy? Ja. Is niks vir jou heilig, nie, jou idioot. My oupa het 100 byle verwoes en kon nog steeds nie deur die sneeuwkoningin se seel breek. Aha, so dis sy bene wat daar buite kan die ingang geleë het.